Hallo en welkom hierso by Farmspace, right kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense. Right, so hy is nou oop, daar is nog 'n klompie goed beskikbaar waar jy kan gaan kyk daarso van die lotte. Ons het nou hoe dit nou basies werk is, jou reserveprys, die reserveprys is in daarso. Eerste ou wat daai bot insit daarso, hy koop die trekker en die transaksie gaan deur, trekker of implement of wat ook al die geval mag wees. Daar is om so een extra lot by, gaan kyk haar die hele laatste een, is een 4x4 stroper wat ingeslyp het in tussentijd. En gaan kyk, daar is rarig nog een klomp goeie goeders om te koop. Dan kap ons een bykie op hierdie manier, so kyk hier, ons sit vir julle die linkie boe, Meerkat online. Dankie julle die ding daar gaan deertrap, kyk dier die lotte, al is jy sommer net nieuwsgierig om te sien wat die reserves was op die veiling, dan kan jy dit ook sommer gaan deertrek, al die termes en voorwaardes van die veiling en al die goeders geld, so gaan kyk daar so en dan ja, dan kry jy dalk vir jou 'n goeie trekker nog hierso so vir die volgende 2 weke wat ons hierdie besigheid gaan open. Dis hierso van Farmspace af, tot volgende keer, groete.